Om 'n ontmoeting met God te hê. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Kan iemand sê hoekom is ons hier? Hoekom is ons hier? Toegang tot geestelike intelligensie. Wette te verstaan en beginsels. Kan iemand sê hoekom is ons hier? Hoekom is ons hier? Om my geloof te bou deur gebed en aanbidding. Amen. Amen. Kan iemand sê hoekom is ons hier? Hoekom is ons hier? Om hulp te kry, om genade te kry en om krag te ontvang. Amen. Halleluja. Kan iemand sê hoekom is ons hier? Dit is deel van my verbintenis om die koninkryk te bevorder deur te gee en my bywoning. Kan iemand sê bywoning? Bywoning. En om aandag in die kerk te skenk. Halleluja. Amen. Ons gaan met vers 5 kom die vandag, maar kom ons gaan gewoon aan. Die 6de een sê gemeenskap met die heiliges en korporatiewe salwing. Kan iemand sê korporatiewe salwing? Wat beteken corporate anointing? Amen. Geef my so prys hier waar is. Kan iemand sê hoekom is ons hier? Om bemagtig te word. Nou hier by Jubilee sê ons nie net enige bemagtiging, maar ons sê altyd toenemende metings. Amen. Halleluja. Altyd toenemende metings. Amen. Meaning ever increasing measures. Halleluja. Kom ek gee vir julle die skrif. Ek gaan vandag met julle deel ons teenwoordigheid, né? Yes. Teenwoordigheid. Handelinge 26, 16 vers 26 sê en skielik kom daar 'n groot aardbewing sodat die fondamente van die gevangenis geskud het en onmiddellik het al die deure oopgegaan en die boeie van almal, sê almal, het losgebreek. Amen. Ek like die ding, wil sê ek praat van jou attendance, jou teenwoordigheid. Daar was klomp in die gevangenis gewees. Nie almal het gebid en gaan bid nie. Maar die Bybel sê toe Paulus en Silas begin aanbid, het die hele tronk se deure het oopgegaan en almal wat geboeie was, hulle se geboeie het losgegaan. Hoekom? Hulle was almal teenwoordig in dieselfde tronk gewees. Halleluja. Halleluja. Kom sê ek julle, net jou teenwoordigheid in die huis van die Here. Jy hoef nie te bid soos jou broer bid nie. Jy hoef nie lank te bid soos jou broer lank bid nie. Maar die feit dat jy vanaand hier is, as daar deure oop gaan, kan iemand sê almal, as die deure oop gaan, hy sal vir almal oop gaan. Al het jy nie wonderlike woorde nie, maar as die deure oop gaan, die God van Jubilee gaan vir almal gaan hy voorsien. Ek sê as die boeie van Satan moet breek, sal hy vir sekere mense sien, maar omdat jy op die regte tyd is, op die regte plek, sal die deure vir jou oop gaan. Kom ons gee hulle 'n prys.